Lofoffer, ons prijs om, hy is waardig, hy is koning, hy is in beheer. Hand gauw vir my hier so op hierdie hoogte, hou gauw vir my hand so, hou jou hand, daar is een lekker hand. So hierdie hand van jou is een van twee kategorieë, of die koue kategorie, of die warm kategorie, right? Gewoonlik is ons hande verskillend. Wat jy moet doen is, jy moet iemand anders kry, wie sy hand anders is as jou, ne, en maak hom warm. Oké, okay, groet gauw vir mekaar, so twee of drie mense daar rondom jou, voel of het een warm hand en of het een koude hand is. En dan werk jy dus een bykie daar aan. Baie, baie welkom vir julle ouwens. Baie welkom vir julle ouwens wat online is. Lekker dat julle saam met ons kuier vanavond hier so. Sommige net great om so saam te zijn. Ek gaan julle sitplekke inneem. And also a special welcome to our English speaking people. Daar is twee of drie goed wat vir ons belangrijk is. Die ene is dat die 27ste April het ons iets wat ons noem vrouwen wat gloeien. So as jy belangstel vir die 27ste April, jy kan gaan na voelgoed.co.za, jy kan vir jou kaartjies daar bespreek, en al die ander inligting wat jy moet hee, is daar so. Voor jou in die bank is daar connect kaartjie, dis een van die maniere waar jy met ons mekaar kan communikeer. As jy niet is hier so, speciale welkom vir jou, sê dit vir ons, in die einde van die dienst is daar geleentheid, gooi dit in die afringboordjie, en geniet die aand saam met ons. Hier so is inligting, nuus van Leon, en goed wat gebeur in die laaste tyd. Liewe vriende, die Bybel is vol paradoxe. As jy jou lewe wil wen, moet jy dit verloor. As jy die belangrikste wil wees, moet jy leer om te dien. As jy die grootste wil wees, moet jy eintlik die minste wees. Een van die paradoxe wat baie sterk in die paastyd ter sprake kom, is dat krag in swakheid volbring word. Daarom wil ek vir jou uitnooi, kom woon ons paasproduksie by. Ons noem dit juist paradox. Ons glo het gaan jou bless, het gaan jou stimuleer in jou geloof, en ek wil jou vra om iemand saam te nooi. Donderdag aan 7:00, vrijdagochtend 8:30 en 10:00, ons paasproduksie paradox. Gaan great wees om jou daar te sien en het saam met ons te beleef. Surrender oor aan hom, sê Here, jy is ons. Up from the ashes, hope will arise. I'm not afraid to die.
Nancy, great geweest laatste week met die 25 uur worship om sommer net so 'n bietjie tyd te hê om saam met die Here te spandeer. Wie was van julle het gou sien wie was hier geweest? Baie gou so. Yes, wie was die hele 25 uur hierso? Yes, okay. Hulle is almal hier langs by die tieners besig. Ons het 'n klomp mense hier gehad wat het uitgebrei het vir die hele 25 uur as 'n hele klomp ander wat gekom het so vir 'n gedeelte van die tyd en toe weer huis toe is of 'n bietjie gaan lê daar op 'n matras of 'n ding. Great geleentheid wat ons gehad het. Weet jy, ons praat vanaand saam in die reeksie oor surrender. Ons het nou so 'n paar weke dat ons met oor surrender gepraat het. En wat dit beteken om oorgegewe te lewe aan die Here, om jouself vir die Here te gee, om seker te maak dat jou lewe op so 'n manier ingerig is dat hy tevrede is met dit wat jy doen en die manier hoe jy jou lewe aan mekaar sit. En daar's baie goed wat 'n ou kan doen. Wat die Here tevrede stel en daar's baie goed wat jy kan doen wat die Here teleurstel. En op die einde van die dag gaan dit nie daaroor, want ons weet ons is gered deur genade, is grace wat ons gesaai het. Maar op die einde van die dag moet ons lewe op so 'n manier inrig dat dit actually vir God plezier gee, dat dit vir hom lekker is, dat hy hou van wat hy doen. So ons gaan vanaand 'n bietjie kyk na, as ek hierdie ding kan in die gang kry, gaan ons 'n bietjie kyk na hierdie onderwerp. Surrender in worship, hoe werk dit? Wanneer ek besig is om God te aanbid, hoe surrender ek dan? Hoe werk surrender wanneer ek actually met die Here self besig is? Want daar's 'n verskil tussen om maar net met die Here besig te wees en om regtig in aanbidding te wees. Ek wil jou vanaand so 'n bietjie challenge. Ons het nou gesing. Ons gaan net maar nog worship. Maar om te sing in 'n kerk is nie noodwendig worship nie. Om na geboude te kom en hier te kom staan en liedere te sing vir die Here beteken dalk dat jy gesing het vir die Here, maar dit beteken nie noodwendig dat jy gehoorship het nie. Worship kom in allerlei vorm en daarom het Jesus toe hy hier was, het hy die Samaritaanse vrou by die put gekry en hy het uitgevra oor hoe werk hierdie worship ding, want sy het nie lekker verstaan nie, moet sy nou tempel toe gaan, moet sy nou huis toe gaan, moet sy nou wat doen? En sy het nie lekker geweet hoe steek hierdie ding in mekaar en Jesus het vir haar gesê jy moet in gees en waarheid aanbid. Gees en waarheid beteken twee goed is. Nommer 1 gees dat jy connect met die Here, nommer 2 in waarheid dat jou lewe 'n refleksie is van dit wat jy nou net hier gedoen het. Reg, ek kan nie op 'n sekere manier lewe en hou kom worship ek hier, maar môre is ek met die duiwel besig hier. Reg? Gees en waarheid. My lewe moet in lyn wees met dit wat ek doen wanneer ek aanbidding is. So ek wil jou so 'n bietjie challenge vanaand op die hele worship ding. Oor hoe ons worship verstaan en wat ons dink worship is. Ons kan nie uitkom by surrender in worship as ons nie worship reg het nie. So kom ons chat gou 'n bietjie oor wat is worship. En as jy die Bybel gaan lees, ek het nie genoeg tyd om al daai voorbeelde vir jou te gee nie, maar daar gebeur nogal iets wanneer jy regtig met God connect. Daar gebeur iets wanneer jy regtig in God se teenwoordigheid kom. En ongelukkig lyk dit so 'n bietjie anderster as wat ons daaraan gewoond is. Laat ons gou, ek gaan sommer gou so vra. Kom ons vra gou sommer so vir die gehoor. As jy met die Here connect hier in 'n diens, hoe werk dit? Wat ervaar jy? Hoe voel dit? Gooi sommer gou daar. Sê gou. Gergie. Trane, right? Nog. Hallo. Vrede, yes, wat nog? Joy, wat nog? Boldness, right, wat nog? Bietjie goosebumps, right, wat nog? En so het ons almal 'n tipe van ervaring wanneer ons die Here ervaar. Maar daar's 'n paar ouens in die Bybel wat regtig die Here geencounter het en dit het so 'n bietjie anders gelyk. Paulus het 'n ontmoeting met die lewende Jesus gehad, uit blinde uitgestap. Sagaria het 'n ontmoeting met die Here in die tempel gehad, uit stom daar uitgestap. Esegiel het die Here gesien op die troon, uit 'n vision gehad van die Here op die troon en die Here het met hom gepraat en die woord sê, hy het vir 7 dae verskrik gaan sit by die ballinge van die Keba rivier. Die ou was heel confused, want hy het met God ontmoet. En daarom wanneer worship is iets wat gebeur, wanneer jy regtig in die lewende God vasloop. Wat anderster is dit waaraan jy gewoond is, wat anderster is dit wat jy ken, wat anderster is dit wat jy reeds weet. Worship is 'n reaksie op 'n revelation van wie God is. Julle hoor my. Dis 'n reaksie wat jy het wanneer jy agterkom hoe groot, hoe amazing, hoe skrikwekkend in 'n sekere sin hierdie God is. En daarom sien ons in die Bybel 'n paar sulke encounters wat ouens gehad het. Een van die ouens was Joshua gewees. Ek moet daai kant toe point. Hallo. Daar's Joshua. Right. Joshua hoofstuk 5.
Nou, kom ons skets net gou 'n bietjie agtergrond. Moses is dood. Ons ken die hele storie. Moses het die ouens gaan uithaal uit Egipte uit. Hulle was almal slawe in Egipte land gewees. Hulle het nie 'n plek van hulle eie gehad nie. Hulle was slawe. Hulle het die grond besit nie. En die Here gee vir hulle hierdie amazing belofte. Ek gaan julle uithaal uit hierdie plek van slawerny uit. Ek gaan julle vat na 'n amazing land toe wat oorloop van melk en honing en daar gaan julle al hierdie great goed ervaar. Maar nou moet julle eers daar kom. En nou weet ons ken ons die storie. Moses het hulle gaan haal. Toe loop hulle 40 jaar in die woestyn rond. En toe later in Moses was 80 toe hy dit gedoen het en toe later in toe Moses na 40 jaar toe 120 en Moses is toe nou dood. En nou is daar 'n ander ou genaamd Joshua. En dis nou sy job om hierdie kinders van Israel in te vat in die beloofde land. En nou Joshua was nie iemand wat onvertroud was met die Here nie. Want die geskiedenis sê vir ons dat Moses het hierdie gewoonte gehad, het tent van ontmoeting gehad waar hy elke dag met die Here ontmoet en elke keer as Moses in die tent ingestap het, het daar 'n groot wolk afgesak en die Here was in die teenwoordigheid van die volk en almal het gebuig want Moses was met die Here besig. En dan is daar so'n klein versie aan die einde van dit. En dan sê dit, en almal het teruggegaan huis toe, behalwe een ou, Joshua, die seun van Nun. Hy het daar gebly, in daai tent van ontmoeting. So Joshua was ou gewees wat God se teenwoordigheid geken het. Hy het met God connect, hy het baie met God gepraat. Hy was baie met die Here besig gewees. En hier kom hy voor hierdie amazing taak wat die Here vir hom gee. En die Here praat met hom, die Here is besig met hom. En hy sê vir hom, Joshua, ek het vir jou hierdie job. Jy moet hierdie kinders van Israel nou invat. Vat hulle oor die Jordaan. Julle moet nou hierdie land gaan in besit neem. En die Here gee vir hom spesifieke opdragte van wat hy moet doen en hoe hy dit moet doen en so aan. So met ander woorde, hy praat met die Here, hy is met die Here besig. Hy sit hier daar een kant, hy is met die Here besig. En nou sê die Here vir hom, okay, dit is wat ek wil hê jy moet doen. Nou Joshua was op daai stadium, was hy, amper sê die chief van die hele plek. Hy was die aanvoerder van die armies van die Here. Hy was 'n groot krijgsman. Hy was ou wat lekker kon oorlog maak. En hy was die bevelvoerder van die armie van Israel. So hy het die shots gekol. Hy het gesê hoe goed werk. Hy het gesê wie moet waar gaan, wie moet wat doen, hoe die dinge werk. En Joshua is nou, hy het nou mooi vir die Here geluister, hy is nou op pad na die battle toe, hy gaan nou daar by Jericho, hy moet nou gaan beklei. Alright, so hy het nou 'n plan, hy het 'n strategie, hy weet wat die Here vir hom gesê het, hier gaat hy, oorlog maak. En dan sien ons hierdie versie, en terwyl Joshua by Jericho was, slaan hy sy oog op en kyk, en daar staan 'n man teenoor hom, met 'n ontblote swaard in sy hand. En Joshua het nou omgegaan en hom gevra, behoort u by ons, of by ons vijande. Nou hierdie ou wat daar gestaan het, weet ons, as jy nou die Bybel mooi lees, weet ons dat dit is 'n incarnation van Jesus self. So dit is 'n openbaring, dis Jesus wat daar gestaan het. En hy sê vir hom, behoort u by ons, of by ons vijande? Want sien, Joshua het 'n plan. Hy het 'n klomp manne saam met hom, Oskat so sê, maar so 600,000 man wat hy saam met hom gehad het, en dan aan die ander kant is die vijand. Reg, en nou, hier staan hierdie amazing ou met 'n groot swaard in sy hand, en Joshua wil by hom weet, okay, waar pas jy in? Hoe pas jy in my plan? Is jy deel van my plan, of is jy deel van hulle plan? Wie se plan is jy deel van? Kyk, wat is die antwoord? En hy, hier sien nou hoofletter hy, sê nee, maar ek is die leeroowerste van die Here. Ek is die commander van die army. Nie jy nie, ek is. Ek is die leeroorster van die Here. En ek het nou gekom, toe val Joshua met sy aangesig op die grond, en hy buig hom neer en hy vra, Here, wat wil jy, moet die diensknecht doen? Want sien, Joshua kom na die fight toe, en hy tent toe aan, tot sy beskikking, hy kom oor die duine gestap. Maar ons weet, Jesus kom op die wolke. En Joshua stap ten toe aan, of hy gaan te voet, of hy kom met 'n donkie daaraan, of hy kom met 'n perd daaraan, of hy kom met 'n kameel daaraan. Nie Jesus nie. Hy kom met weerlig en blitse en onderweer, kom hy aan. En ons weet dat Joshua het 'n swaard en elke spies of 'n ding in sy hand. So'n jare voor nuclear wars en daai dinge, right? Maar hy het een of ander ding in sy hand waarmee hy kan oorlog maak. En Jesus kom met aardbewings en meteor showers en daai tipe van goed. En ewe skielik kom Joshua agter, maar okay, ek dink ek is baie lekker in beheer hierso nie. Ek het gedink ek is die big shot hier. Ek het gedink ek is die groot ou hierso. Ek het gedink ek is die ou wat al die shots gaan call, wat vir almal gaan sê wat hulle doen. Ewe skielik is ek nie meer daai ou nie. Ewe skielik is daar iemand anders wat nou bo my is. En sy onmiddellike reaksie is
En hij valt met zijn aangezicht op die grond en hij buig om neer en hij vraagt om wat lee, moet ik doen. Joshua heeft voor God ontmoet. En daar is het oomblik van worship. Maar jij beseft, God is zo groot en jij is zo klein. Net zo'n moment of worship, want hij heeft openbaring gehad. Hij heeft openbaring gehad van wie God is. Je ziet, maar ik wil je een beetje verder challenge van aan. Wat is stop je daar niet? Hallo? Kijk gewoon jullie versie. Ik wil jou nou redden een beetje sterren op jullie ene. Openbaring 4 vers 11. Ik like die King James version, hij is heel mooi. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for thou hast created all things. And for thy pleasure they are and they were created. Die Heere het alles gemaakt. Ons stem saam daarop. Hallo? Die Heere het alles gemaakt. Dit sluit vir my in, dit sluit vir jou in. En hy het dit gemaakt for his pleasure. They are and they were created. Met ander woorde, ek en jy is gemaakt vir Godse plezier. Ons is gemaakt om God plezier te verskaf. Reg? Okay. Baie keer kom ons in die, sê nou maar, kom ons vat nou worship, ons weet nou worship is omvattende ding wat jou hele leven insluit, maar kom ons vat dit gauw die Sondag experience, kom ons vat dit gauw, sê nou maar as jy nou kerk toe kom. Reg, jy kom nou om te kom aanbid, jy kom om met die Here te kom connect. Wat is die voordeel wat dit vir jou inhou? Maar as baie mense wat baie verskillende goed gaan sê, jy nou sal sê, yes, jy weet, jy connect met die Here, en nou sal sê, jy dit, weet, dit bou jou bietjie op vir die week, geef jou krag, het encourage jou, het gee jou faith. Dit doen al haar goeders. En dit is amazing. En partykeer as hy sê, die worship was great geweest, want jy het een lekker ervaring gehad, Gerkie, die gesê, jy huil, of jy lag, of jy sing, of jy doen iets, jy het een great ervaring gehad van wat die worship was. En, but wow. So die worship het vir jou plezier verskaf. Of het jou worship vir God plezier verskaf? Jy sien, baie keer doen ons doen hierdie goed vir die Here, ons doen hierdie spiritual goed vir die Here, maar it's for my benefit. It pleases me. Dit maak my happy. Dit maak my sterker, dit maak my beter voel. It's about me. Maar worship is nie oor my nie. Want worship is om hom te plezier. It's to honor him. Want it sê, thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. Want u het my gemaakt, zodat ek u kan plezier. So ek wil jou bietjie uitdaag op daai ene. Baie keer dan sê ons, die worship was nie lekker nie. Hoe kom jy? Vir jou? Vir die Here? Ons is hier om God te plezier. Jy sien, maar dit stop jy daar nie, dit raak nog erger. Ek hoop jy jou seatbelt aan, dit raak nog, ons gaan nog so'n bietjie erger gaan, as daai. Jy sien, maar die eerste vraag wat jy moet vraag is, het jy vir God encounter? Die tweede vraag wat jy moet vraag is, het God vir jou encounter? Want jy kan sing, en sing, het God jou gevoel? Het hy jou geencounter? Was jy binnen in die song? Was dit wat jy gesing het, was jou hart daarin? Lukas 10 sê, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met al jou kracht, en met jou hele verstand. Kan jy sien, that's all of you? Dis die hele jy. So wanneer jy God aanbid, whether jy besig is om te sing, whether jy besig is om te bid, whether jy besig is om te werk, whether jy besig is om kinders te verzorg, whether jy besig is om waarmee, ook al op die manier wat jy besig is om God te plezier, die vraag is, is jou hele hart daarin? En doen jy dit met jou hele siel, jou hele kracht en al jou verstand? Of ga jy nou maar net door emotions? Hallo? Ons is gemaakt om God te plezier. Ons is gemaakt om God te plezier. Maar as ons God wil plezier, dan soek jy dit nie so half-halfie. Het is altijd vir ons geleer, weet, as jy iets doen, maak liever een fout ordentlik as halfpad. As jy gaan aanjag, jag ordentlik aan. As jy gaan moeilikheid maak, maak ordentlik moeilikheid. Jy gaan van die moeilikheid kom, doe dit ordentlik. Moet dit nie so half measures doen nie.
As jy wil worship, doen dit ordentlik. Nie net so bietjie nie. Just gaan mal. Doen dit ordentlik. Dit is nie vir jou plesier, dis ook nie vir die ou langs jou se plesier, dis vir God se plesier. Daarom is dit so belangrik dat ons nie sal stop by net so bietjie nie. Hier kom hy nou. Nou is die vraag of jy surrender aan God se wil wanneer jy worship. En hier kom die kruks van die saak, want hy sê die volgende, Exodus 20, ons ken hom almal as die 10 gebooie. Nou, reg in die begin, toe die Here begin sê het hoe goed moet werk, toe sê hy die volgende ding. Hy sê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het, soos wat hy vir ons uit sonde uit die duivelse klauwe uitgehaal het, vir ons 'n nuwe lewe gegee het in Christus. Jy mag naast my geen ander gode hê en jy mag vir jou nie 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daar bo op die aarde onder of in die water onder die aarde. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God doen wat? Ek eis onverdeelde wat? Trou aan my. Ek, hy sê nie ek vra dit nie, hy sê nie ek wil dit hê nie, hy sê nie ek versoek dit nie, hy sê ek eis onverdeelde trou aan my. So as jy my wil dien, then you better do it right. Onverdeelde trou. So, hier kom die trik, en dit is wat die Here, toe ek voorbereid vir my gesê het, ek vir jou moet sê. As jy een vraagie wat hy vanaan vir jou wil vraag, want sien, onverdeelde trou is iets wat nie altyd samengaan met jou plan nie. Joshua het 'n plan gehad, God het nie samengegaan met sy plan, het gesê, ek kom met 'n nuwe plan. Hier is my plan. Joshua wou gaan oorlog maak, God sê, stap om die stad, 7 keer. Mal plan, oké, okay, maar ons gaan dit doen. Dit het gewerk, want dit was Godse plan. Maar God eis onverdeelde trou. Jy sien, elke keer wanneer jy God encounter in worship, gaan hy vir jou iets vra wat nie jou plan is nie. Hy gaan vir jou iets sê wat nie jou plan is nie. Hy gaan vir jou iets laat doen wat nie jou plan is nie. En nou is die vraag, gaan ek buig in aanbidding, gaan ek worship en in onverdeelde trou gehoorsaam wees aan dit wat God vir my sê, of gaan ek myself worship en besluit, my besluit is hoor as syne, ek gaan maar doen wat ek oorspronklik gedink het. En dis die vraag, dis die eenvoudige vraag, hy lyk so, will you love me more? Jy sê, dalk is jy jong dame, jy is single, maar jy het 'n ou. Dis baie nice ou. Dis wonderlik ou. Jy het hom ontmoet so'n tydjie terug. Beste ding wat ooit by jou gebeur het. Hierdie man is die grootste ding wat ooit by jou gebeur het. Maar nie anders jy in die bed klim dan, is daar so iets hier in jou binnenkant, wat vir jou sê, weet jy, hier is hoe happy is hiermee nie. Maar hy is wonderlik, en jy is verskrikkelijk lief vir hom. Jy is regtig lief vir hom. Jy kan nie jou leven inding sonder hom nie. Maar morgen anders jy in die bed klim, dan hoor jy weer hier in jou binnenkant, dink jy die Here is so happy oor jy. Jy sê, nou kom die vraag. Nou kom die vraag. Will you love me more? Will you love me more? Jy sien, in baie keer trek ons die ding heeltemal uit perspektief uit, want ons is so in die nou, ons is so in die oomblik van nou, ons leef so vir nou, net vir dit wat nou hier gebeur. Laat ons perspektief verloor van wat voorheen gebeur het en wat na die tyd kom. Want vandat jy gebore is, het die Here vir jou gesorg. Vandat jy so groot was, het hy jou beskerm, het hy uitgekyk vir jou belange, was hy daar vir jou gewees. En soek hy vir jou net die heel beste. Maar hy doen nie net dit nie, want hy is nie net in die verlede nie, maar hy is ook in die toekoms. Hy kan ook sien wat kom, en wat jy nie kan sien nie, wat hy kan sien is op 46 gaan die man jou verneek met 'n ander vrou, en gaan hy uitloop uit jou huis uit en jou los met jou 2 kinders. Maar jy weet dit nou nie, maar hy weet dit. En nou vraag hy vir jou, will you love me more? Is jou aanbidding, surrender en worship, is wanneer ons vir God sê, I love you more. Hierdie ding wat jy nou vir my vraag is baie moeilik. It's really, really, really tough. But I love you more. Worship gebeur wanneer regtig jou hart met God connect. Op 'n spesiale manier. Ons kan sê, die Here is my herder. Ons allemaal ken, die Here is my herder.
Meeste van ons het vanoggend opgestaan in 'n huis, in 'n warm bed. Ons het opgestaan, ons was honger. Ons het na die kombuis toe gegaan, ons het vir ons iets gevat. Bacon, eiers, pap, wat ook al jy eet in die oggend, weet jy, protein shake. Whatever ook al jy geëet het, maar jy het gestap na jou kas toe, jy het iets uitgehaal, jy het dit geëet. En toe jy in jou kar geklim, kom ons sê, is maandag, en jy klim in jou kar, jy gaan werk toe, en jy eet iets vir lunch, en jy kom in die aand by die huis, en jy maak vir jou iets, en jy, nou het jy stilte tyd in die aand, en jy bid, en jy sê, die Here is my herder, ek kom, niks kort hier. Is ek reid gebed? Is ek reid gebed? Niks fout met hom nie. But it's a prayer. Maar dink gou 'n bietjie saam met my. As daar 'n ou vanoggend opgestaan het, kom ons nog by maandag, hy staan op maandagoggend, en hy maak sy kas open, en daar is niks in nie. Daar is niks. Daar is niks om te eet nie. Hy het absoluut niks om te eet nie. En hy bid en hy sê vir die Here, Here, gee my vandag my daaglikse brood. Dit is wat die woord om leer om te bid. En hy vra dit van die Here. En hy drink maar 'n glas water, want hy het niks om te eet nie, maar hy drink 'n glas water, en hy gaan werk toe, en hy gaan werk. Kom by die werk, niemand offer vir hom 'n toebroodjie lunchtyd nie. Hy drink maar weer 'n glas water. Hy weet nie lekker hoe gaan hy deur die dag kom nie, maar hy gaan aan, hy maak sy werk klaar, hy kom vanaand by die huis. Maar toe hy by die huis kom, staan daar 'n pakkie voor sy deur. Pakkie groceries. Met 'n tag aan. Die Here is lief vir jou. Dink jy nie as hy vanaand in sy bed gaan klim en hy het sy kosies geëet wat die Here vir hom gestuur het en hy het daai geëet. En hy het satisfied geraak van sy honger wat hy die oggend gehad het en hy klim in die aand in die bed en hy sê die Here is my herder. Ek sal niks kort kom. Dat daar iets anders gebeur het in sy hart as wat in jou hart gebeur het. Maar dit vra van ons dat ons sal sê Here, I will love you more. I will love you more. Hierdie ding wat jy vir my vra is moeilik, but I love you more. Miskien het jy hierdie amazing plan gehad, jy wil oor see gaan en die Here sê vir jou nee. Nee, sorry. Jy sê maar, nee. I will love you more. Jy sê, to surrender and worship beteken dat jy jou groot plan, wat jy vir jou lewe het, daai ding, iets 'n bietjie op sy sit, en sê, Here, okay, wat is jou plan? And I love you more. Jy sien, Jesus het gekom, en Jesus het geweet wat God se plan is. Toe kom hy by Getsemane, en hy weet wat aan die kom is, en hy weet, hy moet op 'n kruis klim, en hy moet sterf. En hy sê, Vader, is daar nie manier wat hierdie ding by my kan verbygaan nie? Nee, sê die Here, daar is jou manier. Hier kom, miljoene mense, na jou. You're the firstborn from the dead. En as jy nie die firstborn from the dead is nie, is allemaal wat na jou kom dood. I want you to be the firstborn from the dead, maar dit beteken dat jy eers moet sterf. But will you love me more as jou eie lewe? En daarom as ons regtig vir God wil aanbid, dan moet ons dit sê. Well, I love him more. So ons gaan 'n bietjie worship die band, ons kan so lank opkom. Ons gaan tyd gee, sommer net 'n bietjie worship vanaand. Ons het die songs wat jy miskien lanklaas gehoor het, die songs met nie baie woorde nie. Omdat jy nie baie hoef te dink nie. Maar ek bly vat hierdie tyd. Vat hierdie tyd. Ons kan rustig so bly sit. Dink 'n bietjie by jouself. Vat hierdie tyd en dink sommer 'n bietjie na oor waar staan jy met die Here op hierdie oomblik? Miskien het jou lewe snaakse draai gemaak, miskien het jou lewe afdraai pad gevat, miskien is jy ver van die Here af vanaand en jy sê Here, ek het nie nodig om net weer naby te kom. Dan doen dit daar in jou hart. Sê ou, ai. Hierdie plek waar ek nou is jy goed hier, but I will love you more. Miskien is jy op 'n plek in jou lewe waar jy regtig lief is vir die Here en jy dien hom. Maar daar's moeilike besluite wat jy moet maak. Besluit vanaand, I will love him more. Kom ons aanbid en dan gee ons vir die Here kans om sommer net aan ons hart te werk, so terwyl ons besig is. When the music fades and all is stripped away and I simply come
to bring something that's of worth that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. Every breath that I take, every moment I
my desire. This is my desire to honor you, Lord, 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 with all my heart, worship you. Is dit jou een begeerte? Sê, ons kan met so baie goed besig wees, ons kan so, ons lewe so vol prop met allerlei goeders, maar is dit jou een desire om te sê, Here, Lord, have your way in me. Mag dalk inhou dat hy jou vat, waar jy nie gedink dat jy ooit wil gaan nie. As jy bereid om vanavond vir die Here te sê, Lord, Lord, have your way in me. Jy sien, dit alles kom uit die revelation uit van wie God reg is, van hoe groot hy is, van hoe awesome hy is, van waartoe hy in staat is. Want as jy jou trust in hom sit, hy sal jou nooit teleerstel nie. Hy is nie te groot daarvoor. Hy het nie nodig om het te doen nie, want hy kan enig iets doen. Hoekom sal hy dit wil doen? Jy sien, as jy sê, Here, voorsien vir my, I trust in you. Hy sal het doen. He will do it. Maar wat ons moet doen is om te laat gaan van ons eie planne wat ons vir onszelf in die plek gesit het van die lewende Jesus. Ons sing vanavond, our God is an awesome God. He's just an awesome God. Is 'n ou liedjie. Maar kom ons sing het vanavond om net so uit ons hart uit dat our God is an awesome God. Niks kom by hom nie, niks kom na by hom nie, niks kan doen wat hy doen nie. Niemand is soos hy nie. Hy is awesome. Now God, he's an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power and love. Our God is an awesome God. Our God, he's an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God, he
is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom bound in love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above. Praise the air.
is my bron en hy is my redding, die een op die Alfa. Amen, kom ons geef vir Here een lofoffer. Prijs die Heer, want hy is goed. Hy sal voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders. Ek kan nie anderster as om, as nou oomie my bel die week, sy swat boom Pretoria, is my dogter. Dat is net seker goed waarvoor jy nie nee kan sê in die lewe nie, en dit is vir ouse kinders. Jy sal genuine uit jou pad uitgaan, om iets vir ouse kinders te doen. Ek weet jylle verstaan, maar jylle is nog kinders. Maar iets van ervaar van Godse haar, van hy sal vir jou voorsien. Ek moet hom vertrou, soos Martin vanavond gesê het, ek moet net daai stap gee. En so as ons ook gee van ons finansies, is dit 'n manier om vir die Here te sê, Here, ek vertrou u as my pa, as die een wat vir my voorsien. En die woord sê vir ons, gee uit die eersteling of 'n tiende van jou inkomste. Spreuke sê dit so, hy sê, van jou inkomste en jou skure sal vol word van oorvloed, jou paarskuipe oorloop van wyn. Kom ons fokus nie op die wyn nie. Jy weet, het gaan oor die Here se voorsiening vir ons in ons lewe. So kom ons gee met 'n blymoedige hart en kom ons sluit af met hierdie sang. Van die Jesus, daar is lekker koffie na die tyd en koekies kuier na saam met ons en onthou die naweek wat kom donderdag en vrydag se diensttye. So kom ons ontvang die vrede en gaan in die genade van Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat elkeen by elkeen van ons sal wees in die week in Jesus naam. Amen. Sien julle volgende week. It will be my joy to sing your will, your way. Your will, your way, always.
They may